Hoi. Joh, sjoe, die vorige video was nou vir my bietjie emosioneel. Ek moes nou eers so bietjie 'n breek gaan vat het, maar ek het besluit as ek dit nie nou klaar maak nie, sal ek dit seker nooit klaar maak nie. So ons trek nou by 2023 en ek moes die huis verkoop, want die huis was obviously in my en my oorlede man se naam. So ek het moes die huis koop, so ons moes 'n nuwe huis soek en trek en all in all. Ons het toe nou 'n lekker huis gekry, baie lekker. En daar's genoeg spasie, want my ma het by ons gebly. En in die tyd toe, want my ma het omtrent vir 15 jaar lank by my gebly. En ek is baie baie lief vir hulle. En toe ons trek, toe trek hulle Johannesburg toe en dit was nie eers 'n paar maande nie. Later net toe bel my pa my. Toe sê hy my ma kan amper nie asemhaal daar in Gauteng nie, want sy was gediagnoseer met motor neuron disease al in 2018. En vir die van julle wat nie weet nie, dis dieselfde siekte wat Joost van der Westhuizen gehad het. En ja, so toe sê my pa hulle wil terug Kaap toe kom, Wes-Kaap. Toe sê ek nee, is reg. Hulle moet maar kom. Toe sê hy, maar waar gaan hulle bly? Toe sê ek nee, maar by my. Is reg. En my ma het weer terug by ons ingetrek en 2023 het toe heelwat smooth afgeloop, behalwe ons het baie gesukkel met die verkoop van daai huis, want dit was elektriese sertifikate en julle weet mos hoe gaan dit. En ja, maar dit is toe nou, ons het toe 'n nuwe huisie gekry, ons het getrek en ons het toe lekker gebly. En dit is my journey in die afgelope 5 jaar waardeur ek is en hoekom ek begin het met digitale bemarking. En die rede hoekom ek begin het met digitale bemarking. So as julle meer inligting wil hê oor digitale bemarking, asseblief DM me en dan sal ek vir julle al die inligting stuur. Maar as julle wil weet wat het in 2024 gebeur, like en follow sodat julle kan weet wat het die volgende jaar gebeur. Ek hoop julle het 'n fantastiese dag en ja, blessings vir julle almal. Bye.